Soos ons kan sien, Darkfish en die ander ouens se spots in, want hy kan nie vis in sy eie spots uithaal nie. Lekker Jock? Is hy size? Jy weet ons kan altyd boot gaan, hè? Ek voel dat is nou genuine regte snack. En dan gaan ons, as dit te laat. Ja. Hoe ver skat jy nog, so 100 meter? Dit is van die kant van die beach. Dat is hy. Daar sien ek hom. Nog gesien? Ek het hom gesien. Hy lyk nie soos 'n jong vis nie, hoor. Nee. Lyk nie soos 'n jong nie. O nee, mense, moet dit nie my doen nie. 'N mooi karper, 'n mooi karper. Ah, sien jy hom? Dis 'n bus, hoor. Ek hoop so. Ons skep hom twee keer.
Jy moet jou leader langer maak. Hoe lank is jou leader? Langer maak. Dan was hy al op die leader gee. Ek, my leaders is 50. Dit is koud. Sien hom, sien die vis. So 4 meter aan die kant die leader waar in die water gaan. Daai. Check it, check it out. Jong vis. Ja. So, hy het 'n hart. Hy het 'n PB hart. Jy sê jou weights drop elke keer. Best work.